So in die vorige video het ons gekyk na die eerste paar voorbeelde, nou beweeg ons aan na voorbeeld 5. Alright, so hulle gee vir my 4x kwadraat minus 25y tot die mag 4. Alright, so moenie jou vier voorwaardes vergeet nie, so maak seker daar is altyd twee terme, daar is 'n minus, al die getalle is vierkantsgetalle en die eksponente is ewe getalle. Alright, so ons het ons minus, ons het net twee terme, 4 is 'n vierkantsgetal, want die vierkantswortel van 4 is 2, en 25 is 'n vierkantsgetal, want die wortel van 25 is 5, en dan 2 en 4 is beide ewe getalle. Alright, so nou dat ons weet hierdie is die verskil van twee vierkante, nou gaan ek en ek maak my twee hakkies. Alright, onthou, wat gebeur met die tekens? Die een hakkie met 'n plus hê, die ander een met 'n minus. Dan gaan ek en ek deel dit op. Alright, 4x kwadraat is 2 maal 2 en die vierkantswortel van x kwadraat is net x. So met ander woorde, 2x maal 2x gee vir my 4x kwadraat. Dan doen ek dieselfde met 25. Wat maal wat gee vir my 25? Het gaan wees 5 maal 5. En uit tot die mag 4, die helfte van 4 is 2. So albei van hulle kry 'n 2. So met ander woorde, in my eerste hakkie gaan ek hê 2x plus 5 uit tot die mag 2. En in my tweede hakkie gaan ek hê 2x minus 5y tot die mag 2. So ek sê dit weer eens, onthou, dit wat in jou hakkie staan, moet presies dieselfde wees. Alright, al wat verskillend is, is die twee tekens. Maar die getalle, die letters, alles moet presies dieselfde wees. Okay, by voorbeeld 6 het ek 2m tot die mag 2 minus 72. Nou hulle sê vir jou haal 'n GGF uit. Ons gaan nou kyk hoekom is dit nodig. Kom ons kyk na 2. Wat is die vierkantswortel van 2? Dit gaan vir my gee 1, iets iets iets, baie desimaal is. So dit sê vir my maar 2 is nie 'n vierkantsgetal nie. So as 2 nie 'n vierkantsgetal is nie, kan ek nie die verskil van twee vierkante doen nie. So dan gaan ek terug na my heel eerste metode wat ek geleer het, wat sê haal die GGF uit. So wat kan in 2 en in 72 deel? In al twee van hulle kan ek 'n 2 deel. So met ander woorde, ek gaan 'n 2 gemeenskaplik uithaal. Dan as ek wil kyk wat bly oor, gaan ek sê wat is 2 gedeel deur 2? Dit gee vir my 1, of ek kan net skryf m tot die mag 2. En dan gaan ek sê wat is minus 27 gedeel deur 2? Ag sorry, minus 72 gedeel deur 2, wat vir my 36 gee. Nou, 36 het 'n vierkantswortel, maar wat is die vierkantswortel van 36? Het is 6. So met ander woorde, ek kan m opbreek as m maal m, en ek kan 36 opbreek as 6 maal 6. So ek gaan, en ek gaan maak my twee hakkies. Onthou die 2 wat daar vooraan is, maar die hele tyd daar bly. So nou weet ons een hakkie het 'n plus, een het 'n minus. Een hakkie gaan 'n m plus 6 hê, en die ander gaan 'n m minus 6 hê. Right, en dan die laaste voorbeelde, o, nog 'n voorbeeld 7 en 'n voorbeeld 8. Kyk, kom ons doen sommer voorbeeld 7 hierso. Gee vir my minus n tot die mag 2 plus 16. Jy kan nie met 'n minus vooraan werk nie. So wat doen ek as ek 'n minus uithaal? Ek skryf die minus vooraan. En wat gebeur met dit in my hakkie? Hulle gaan verander. Minus gedeeld deur 'n minus word 'n positief en 'n plus gedeeld deur 'n minus word nou 'n minus 16. So wanneer ook al jy minus het vir jou eerste term, moet jy hom uithaal. Nou gaan ek net weer eens kyk, as ek n kwadraat opbreek, waar kan ek hom opbreek? Ek kan hom opbreek in n, n maal n, en 16 kan opgebreek word in 4 maal 4. So met ander woorde, ek gaan my twee hakkies hê minus vooraan, een hakkie gaan wees n minus 4, en die ander gaan wees n plus 4. Alright, dan die laaste tipe voorbeeld, voorbeeld 8, ons doen hom sommer net hier, het ek y tot die mag 4 minus 1. Selfde ding, ek gaan twee hakkies hê, een hakkie is plus, een hakkie is minus. Kom ons breek dit op. Wat maal wat gee vir my y tot die mag 4? Wel die helfte van y wat 2 is. So y tot die mag 2 maal y tot die mag 2 en hierdie gaan wees 1 maal 1. So met ander woorde, een hakkie gaan wees y tot die mag 2 plus 1 en die ander hakkie gaan wees y tot die mag 2 minus 1. Maar hier is uit van plek. Want as ek kyk na daai tweede hakkie, gee dit ook vir my die verskil van twee vierkante. Hoekom? Want as jy terug gaan na jou voorwaardes toe, daar is twee terme. Daar is 'n minus. Een is 'n vierkantsgetal en my eksponent is 'n ewig getal. So met ander woorde, hierdie hakkie kan nog verder gaan. Daai ene, die eerste ene bly dieselfde, want hy het 'n plus in. Maar hierdie ene kan ek nou opbreek in nog twee hakkies. Een is 'n plus, een is 'n minus. So waar gaan ek y kwadraat opbreek? Y kwadraat is dieselfde as y maal y. So een hakkie kry 'n y, ander hakkie kry 'n 1, ag y. En dan gaan ek dieselfde doen met 1 maal 1, so een hakkie kry 'n 1 en ander een kry ook 'n minus 1. Right, so hierdie is die huiswerkoefeninge, maar jy is welkom om ander te doen en dan probeer jy hierdie somme doen hom. Kyk of jy hom reg kry. As nie, kom terug na die video toe, kyk weer die video tot jy dit kan snap.